Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre. Ek wil sommer met jou vanmôre gesels 'n bietjie oor skeepswrakke of 'n skeepswrak. Ek lees Spurgeon het eendag gesê dat 'n ander persoon se skeepswrak moet altyd vir ons 'n baken wees. Jy weet, wanneer jy 'n skeepswrak sien, dan moet jy weet iewers het iets skeef geloop. En jy moet wakker wees om nie dieselfde fout te maak of om selfs net te let op elke ander rede wat gemaak het dat die skip gesink het of dan nou op die rotse geloop het. Iewers is gevaar wat nie altyd dalk ooglopend was of dan nou is nie. Ek het al 'n paar skeepswrakke het ek in my lewe gesien en hierdie waarheid is vir my 'n groter realiteit vandag as ooit tevore. Ons sien die skeepswrakke en dit vir ons is dit wow, mooi, interessant. Dis dalk 'n ou wrak, dis dalk 'n nuwe een en jy kyk na hierdie tipe goed, maar tog moet daar vir ons 'n mate van waarskuwing wees. Soos wat Spurgeon sê, 'n ander persoon se skeepswrak moet altyd vir ons 'n baken wees. Ons sê baie keer aan ons kinders, leer uit jou ouers se foute. Moenie in dieselfde gat trap as ons nie. Leer uit ons skeepswrakke. En ek praat nou nie vanmôre oor die skeepswrak wat net daar by die see lê nie. Ek praat van mense. Jy weet Abraham en die aartsvaders, hulle het gefouteer. Israel in geheel het foute gemaak. Die konings het foute gemaak. Profete het gefouteer. Petrus het gefouteer. Judas het gefouteer. En so kan ons op die strand van die Bybel stap en na almal se skeepswrakke kyk. So kan ek en jy vandag na baie mense kyk op die strand van baie mense se lewens. Kan ons gaan kyk en kan ons sien hoe die skeepswrakke lê. Hulle skeepswrakke het nie gestrand sodat ons moet neerkyk op hulle foute nie, nê? Maar dat ons lering daaruit sal put. Dit is Spurgeon se gedagte. Die skeepswrak lê daar, nie sodat ons uit hoogmoed uit 'n posisie van hoogmoed kan afkyk na ander en sê hierdie ou het dit en dit gedoen en dit is hoekom hy daar is nie. Maar ons moet nie neerkyk op hulle foute nie, maar eerder dat ons daaruit lering sal vind. 1 Korinthiërs 10 vers 11 tot daarby vers 13 sê Paulus, maar al hierdie dinge, nou hy praat spesifiek oor die foute wat die Jode die Israeliete gemaak het, nee, al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Daarom, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie, maar God is getrou. Wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Paulus sê, as ons omdraai en ons kyk terug oor die geestelike geskiedenis van die geestelike mense, sal ons agterkom, daar lê baie skeepswrakke. En hy sê drie basiese dinge. Nommer 1, hy sê dit is vir ons 'n waarskuwing, met ander woorde ons moet leer daaruit. Nommer 2, bly nederig. Jy is nie beter as Dawid nie. Jy is nie beter as Abraham, jy is nie beter as Petrus en as Israel nie. Jy is nie beter as die ander ou wat geval het nie. Jy is nie beter as jou buurman nie. Jy is nie beter as daardie seleb nie. Bly nederig. Nommer 3. Saam met hierdie uitdaging wat gaan kom en saam met hierdie krisis wat dalk op hande is, die storm waarin jy jouself in bevind. Die Here sê, jy sal ook nie bo jou kragte versoek word nie. Jy sal dit kan verdra. Met ander woorde, dit wat Israel oorgekom het, die rede hoekom hulle skeepswrakke is nie omdat hulle bo hulle kragte versoek was nie, dit is net 'n kwessie van hulle afhanklikheid van die Here was gekortwiek in hulle eie geestelike lewe. Maar die Here sê, alle versoekings wat na ons kant toe kom, ons sal dit kan verdra. Die Here sal ons die vermoë gee. God is getrou sodat hy nie sal toelaat dat ons bose kragte versoek sal word nie. Met ander woorde, wat sê dit? Ons sal die versoeking kan verdra. Dit sê nie dit sal nie kom nie. Die guns van die Here, die getrouheid van die Here gaan nie verhoed dat versoeking kom nie, maar die getrouheid van die Here sal maak dat ons die versoeking sal kan verdra. Kind van die Here, kom ons bly nederig voor die hand van die Here. Ander ou maak foute. Jy sien sy skeepswrak, maar moenie dink dat dit jou nie sal oorkom nie. Moenie dink dat jy so goed en wonderlik is dat daardie selfe versoeking nie na jou kant toe sal kom nie. Bly nederig voor die Here, wees gewaarsku, leer daaruit en bly in die genade van die Here. Alles wat mooi is.